Goedemorgen allemaal. Ons begin net met een paar afkondigings. Die collectus vandaag is bij die binnendeur vir sustentatie vir die streeksynode. So dit gaan vir die onderhouding van die streeksynode en ook hulle help. Dan bij die buitendeur is het vir die kerkas. Ons geef vandaag eervolle ontslag aan ouderling Koos Venter van die Amt van Ouderling, maar ook as skriba. Ja, dit is baie jare wat oom gedien het op hierdie kerkraad, toe my skriba was, en ons is so dankbaar vir alle jare sy toegewijde diens, vooral ook in hierdie oorgangstyd, hierdie jaar. Dankie daarvoor, en dankie dat oom sy gawes ook gebruik het in die gemeente. Die Here het dit werkelijk gesien, en ons is so dankbaar daarvoor. Ons sê, dit is merkwaardig dat broer Koos langer skriba was as wat ek lewe. So, dit sê iets van een mens, en ons is dankbaar daarvoor, en ons is dankbaar teenoor die Here. Dan vandag vind die bevestiging van broer Thys Engelbrecht ook in die ambt van diaken plaas. Dit gaan onder die erediens ook plaasvind. Diensouderling is wijk 19. Dan is daar weer eerskomende woensdag om 10:00 hier so in die konsistorie Bybelstudie. Ons behandel die boek van Openbaring, maar mens kan enige tyd inval, dit is een wonderlike geleentheid en ons allemaal groei saam in die Here se woord en ook in ons verhouding met mekaar daarso. Skinkbeerd is wijk 19 en vrywilligers en ja, daar is ons een lekker koppie koffie of thee na die erediens, kom ons kom saam en ons geniet het. Katkesasie van dan ook weer direct na die erediens plaas vandag. Dan is ons bevoorreg om te kan uitsien na gemeenteete. Dit sal plaasvind na die nagmaalsviering van die 21ste November. En ons het goed gedink om 'n lekker kuier te reël waar ons 'n spitbraai sal hê en ook lekker saam sal kuier en het weer sal kan geniet om die gemeenskap van gelowiges te hê. Daarom vra die kommissie van gemeentebou en samekomste dat ons net voor die 14de November vir ons ouderlinge laat weet, dat ons kan kom hier na die ete toe. Ek dink het sal baie lekker wees, so kom ons maak moeite om daarby uit te kom. Dan dink ons ook aan Wian Buys, wat laas week, ek is nou nie heeltemal seker oor wanneer dit gebeur het nie, maar 'n kniebesering opgedoen het, terwyl hulle cricket gespeel het. Dit is vastgestel dat hy operasie gaan nodig hê, so ons dink aan hom in hierdie tyd, dit is nie maklik nie, vooral aan die einde van die jaar, waar mens met sport doen, maar ook eksamens met skryf en al daai dinge. So ons bid dat hy spoedig herstel, sal genesing kry en spoedig sal herstel. Dan dink ons ook aan broer Joe van Staden, wat die internis moes gaan sien het, die afgelope ruk, in die afgelope ruk. Verjaarsdag hierdie week, 25 Oktober, Karleen van der Walt, 28 Oktober, Joe van Staden en Piet Smit, en dan die 29ste Oktober, Amelia Venter. Baie geluk en mag het 'n wonderlike en geseënde jaar wees wat voorlê. Ons het dan ook nou met hierdie kerkraadsvergadering wat hierdie donderdag plaasgevind het, 'n hele klomp kommissies aangewys en daar het name deurgekom van mense wat op verskillende kommissies moet dien. So ons sal hierdie week die inligting deurgee en ja, ons hoop ons kan lekker saamwerk as 'n gemeente, saam dien op hierdie kommissies, dat ons ook sal groei daarin waar die Here dit wil hê. Ons raak stil. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sal ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teenstanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Al sou 'n leeu teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie.
Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek steeds vertrou hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe, en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompet geklank my offers bring. Ek sal 'n lied sing, ek sal sing tot eer van die Here terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister tog na my Here as ek roep. Wees my genadig en verhoor my gebed. Ek onthou wat U gesê het, julle moet my kom dien. Ek is hier om U te dien. Moet U tog nie vir my verberg nie, moet my tog nie wegstuur terwyl U toornig is nie, want U was nog altyd my hulp. Moet my tog nie verstoot en verlaat nie, want U alleen is die God wat my red. Al sou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. Geliefdes, aan almal vir wie die Here lief het, en wat hy geroep het om aan hom te behoort, genade en vrede vir julle, van God die Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Ons ruil het die psalms om vandag, ons gaan vir lofpsalm, psalm 66 sing. Daarvan lees ons vers 1. En dit is ook dis die houding waarmee ons na hierdie eredienste kom, waarmee ons sê dat ons hier is in die Here se naam. Juig aarde, juig met blye galme. Laat jubels opstyg uit die stof. Sing tot Gods eer julle dankbare psalme. En maak hom heerlik in jou lof. Sy grootheid ken geen maat of perke, geen grens is daar vir sy gesag. Die vyand sien met skrik sy werke en buig omkruipend voor sy mag. Kom ons staan en loof ons die Here saam met Psalm 66, daarvan verse 1 en 2. Belei ons geloof elke sondag. Toch is dit iets wat ons opnuut elke sondag moet doen, omdat dit die fondasie is waarop ons staan, omdat dit sê dat God ons fondasie is. Daarom sê ons in ons harte die volgende woorde saam. Ek glo in God die Vader,
die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is uit van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Ek glo aan die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Lees ook nou dan saam uit die Here se wet, soos dit vir ons in Exodus 20 opgeteken staan. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ons sien hier die Here se genade, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het, en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Tot sover. Ons gaan nou oor na Psalm 116 toe. Ons sing hierso van die feit dat God ons lief het, dat hy getrou is en dat hy altyd vir ons hulp skenk. Selfs in die moeilikste tye is hy daar vir ons en hy gee vir ons nuwe krag. Hy lei ons op nuwe paaie. Nou haal ons uit ons bestaan uit en lei ons waarheen hy ook wil hê ons moet gaan. Daarom gaan ons ook nou saam sing uit Psalm 116, daarvan verse 1, 2 en 5.
Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, onder geen ander naam is het wat ons hierso by mekaar kom as U naam nie. Ons wil so baie keer in ons lewe vir ons ander uitkomste soek. Ons wil gryp na dinge en situasies wat ons dink vir ons redding gaan gee. Maar Heer, U is die een wat ons geskep het. U is die een wat U seun na hierdie wêreld toe gestuur het om vir ons sondes te kom sterf. U is die ewige ware God, lewend, kragtig. Toch val ons soveel keer weg van U af. Maar ons loof U dat ons geloof nie van ons self afhang nie, maar dat het U is wat ons gekies het. Dat U is wat ons so constant na U toe terugtrek, elke dag, elke oomblik, dat U in ons deur U Gees werk, so dat ons in U sal glo. Daarom is het vanoggend ons bede dat ons werklik U woord sal aanhoor, dat ons nie net sal voorgee, dat ons gelowig is nie, maar dat ons werklik met hart en siel en verstand U naam sal bely en sal bely dat ons in U glo en sal lewe soos wat U dit wil hê. Ons dank U vir al die seëninge wat U vir ons elke dag gee, dat ons as 'n gemeente vorentoe kan beweeg, dat U ons seën daarin, dat U vir ons die krag gee om staande te bly. Na 'n jaar waar al soveel gebeur het, soveel terugslaa was, is ons nog steeds op pad vorentoe en ons dank U daarvoor. Ons bid ook vir ons medebroers en susters wat nie deur 'n maklike tyd gaan nie. Waar ons hartseer is, waar ons voel asof U ver weg van ons af is. Elkeen van ons het ons eie seer, elkeen van ons het ons eie pyn. Ons bid dat U vir ons sal help om saam as 'n gemeenskap te wees, om saam uit te reik na mekaar toe en om mekaar te wys op U woord en op U krag en op U liefde. Ons dankie vir die voorreg om hier te wees. Ons besef nie altyd hoe groot voorreg het is om in 'n gemeente te kan saamkom, om saam te wees, om saam te sing, om saam te bid, om U woord aan te hoor en dit ook te gaan toepas in ons lewens nie. Soveel plekke in die wêreld word U kinders vervolg. Ons bid ook dat U vir hulle sal krag gee, dat U hulle sal bystaan. Daar waar ons ook indirek in ons samelewing vervolg word, bid ons dat U vir ons sal krag gee, dat ons sal staande bly en dat ons 'n getuienis sal wees van U liefde. Heer, ons bid vir U seun. En ons dankie vir al die liefde. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Lees vanoggend saam uit Romeine 8, daarvan verse 31 tot 39. Niks kan ons van die liefde van Christus skei nie. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei?
lijding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of vervolging, of die swaard. Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinners deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood, of lewe, of engele, of bose magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, ons Here. Ons lees dan net weer vers 35, sy eerste deel. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Hier is 5 levensbelangrike en levensveranderende vrae in hierdie gedeelte. Dis vrae waarin ons nie gereeld genoeg dink nie. Vrae wat bemoedig, vrae wat krag gee. En vrae wat ons vandag gaan behandel. Want word ons lewens ook nie maar gekenmerk deur vrae nie. Elke dag het ons vrae, vrae wat pla, is ek God se kind? Wat is God se wil? Hoe gaan ek deur hierdie maand kom? Waar gaan ek die krag kry? Selfs op 'n verhoudingsvlak dink ons, wat dink daardie persoon van my? Wat is die weg vorentoe? Wat lê voor vir ons? Vrae is deel van ons kern bestaan. Want dit dring deur tot ons. Dit laat ons dink. En dit is iets wat iets openbaar vir wat dit is. Interessant genoeg is God die eerste een wat ooit 'n vraag gevra het. Dis in Genesis 3 vers 9. Weet julle wat is hierdie vraag? Dit is, waar is jy? Waar is jy, Adam? Wat het jy gedoen? Waarom kruip jy weg? Hier is 'n vraag wat ontsettend baie gewig dra, omdat dit plaasvind na die sondeval. Daarom kan ons seker sê dat die sondeval eintlik die oorsaak is van vrae. Voor dit was die antwoorde duidelik, mense het naby aan God geleef, ons het geweet wat die antwoorde is. Was nie nodig om vrae te vra nie. Die mens het naby God geleef. Alles was duidelik, alles was verstaanbaar. Maar nou is die mens verwyderd. Kruip ons weg vir die Here, probeer ons vir hom wegkruip. Omdat ons verwyderd is van hom, het dit veroorsaak dat niks meer so duidelik is as wat dit moet wees nie. En dit bring ons dan by vandag se teks. En wat werklik besonder hier is, besonder hierso is, is die feit dat alhoewel al baie vrae gevra word, dit bemoedigende en troostvolle vrae is. Dit is so mooi om te sien dat God in waarheid vrae gevat het, iets wat ontstaan het as gevolg van die mense onsekerheid, en het omgedraai het na iets wat goed en mooi is, iets wat seker is. Kom ons kyk na die vrae wat in hierdie gedeelte gevra word. Dit is die volgende. God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Hy het nie sy eie seun gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy dan ook nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Die volgende vraag, wie kan die uitverkorenis van God aankla? Wie kan ons veroordeel? En dan die spreekwoordelike kersie op die koek, die vraag wat die spyker op die kop raak slaan, die een wat deurdring tot ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Kom ons begin dan by die eerste vraag. As God vir ons is, wie kan teen ons wees?
As hierdie vraag liewers was, wie kan dan teen ons wees, sy ons vinnig een macht om antwoorde kon gee. Ons het soveel teenstanders in ons levens, ongelowiges, sonde, onsself, ons gedagtes, ons afvalligheid, dit wat ons versoek, die duivel. Selfs die dood is teen ons. Alhoewel het reeds oorwin is, is het nog nie vernietig nie. Is iets wat nog steeds een impak op ons as gelowiges het. Maar Paulus vra nie hier een naïeve vraag nie. Die kern of essentie van die vraag lê by die begin daarvan. Met die woorde, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Wanneer God vir ons is, wanneer hy die een is wat vir ons is, hy wat ons gekies het, ons geroep het, ons gered het, ons heilig gemaak het. Wie kan teen het wees? Niemand kan Godse wil teenstaan nie. Niemand kan het keer nie. Wie kan Godse liefde en magtige verkiesing van ons wegvat? Niemand nie. Nie eers al die mag en krag op die aarde saamgevoeg, al die dinge sal ons kan skei van die feit dat ons Godse kinders is nie. Nie eens jy kan het self verander nie. En dan kry ons met die volgende vraag, een verdere bevestiging van hoekom God juist vir ons is. Hy is so vir ons, hy het ons so lief, en hy het ons so jammer gekry in ons sonde, dat hy nie eers sy eie seun gespaar het nie, maar hom oorgelever het om ons almal te red. Sal hy dan nie al die ander dinge vir ons ook uit genadeheid skenk nie? Ons word dan hier gewys na die kruis. Ons word gewys na die een waarin ons hoop lê, die een waarin ons krag hê. Ons word hier na Christus gewys omdat hy die versekering is dat ons alles uit God se hand ontvang. En dan hou die volgende twee vrae ook verband met mekaar. Wie kan die gelowiges van God aankla? Wie kan ons veroordeel? Weer eens niemand nie. Omdat ons juist, soos wat ons hieruit geleer het, in Christus gered is. Omdat God juist vir ons is. En dan lees ons die wonderlike ding. Christus het nie net vir ons sonde gesterf nie. Hy is uit die doodheid opgewek. Hy sit aan die regterhand van God en hy pleit vir ons. Het is merkwaardig as een mens daaraan dink. Ons soveel mense wat ons wil aankla, ons wil ons self aankla, ons wil soveel dinge in ons leven doen wat ons van die Here af wegdryf. Soveel mense wat ons van die Here af wil wegdryf. En in ons sonde is ons op soveel vlakke strafbaar voor God. Maar Christus het hierdie sonde op homself geneem. Hy het opgevaar, hy sit aan die regterhand van God en hy pleit vir ons. Ons doen iets hier verkeerd, maar omdat Christus dit op homself geneem het, pleit hy by die Vader vir ons. Vir jou. Herinner hy die Vader daaraan dat ons sonde op hom geneem is, dat ons gered is. En wat is die kern van hierdie, wat is die kern van hierdie hele gedeelte? Het is dat God ons lief het. Het is dat Jesus Christus ons lief het. En dat niks ons van sy liefde kan skei nie. Daarom hierdie laaste vraag, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Wie kan ons van die ware, selfopofferende liefde van Jesus Christus skei? Kan het lyding wees? Kan het moeilike tye wees waardeur ons moet gaan? Kan het ouderdom wees? Swakheid? Kan het depressie wees? Kan het angstigheid wees? Gebeure in ons lewe, mense wat daarop aandring dat ons vernietig moet word. Kan honger maak dat ons nie meer die Here lief het nie. Sal iemand wat ons lewens dreig ons kan skei van die liefde van Jesus Christus? Alles wat ons hier opgenoem het is regte lyding. Dit is dinge wat ons dag na dag in die gesig staar. Of die moontlikheid het wat nog gaan gebeur om daaraan te ly.
is alles baie onaangenaam, is afbrekend en is pijnlijk. En het is definitief dinge wat uitdagend is voor ons geloof. Daarom is het belangrijk om te weet dat niks ons kan skei van die Here se liefde nie. Nie eers jou eie gedagtes kan jou skei van die Here se liefde nie. Jy kan nie jouself daagliks so aankla en dink dat jy gestraf moet word, dat jy vergeet dat die Here jou eintlik lief het en jou verlos het nie. Daar is soveel goed wat ons afbreek. En het bring ons dan by die vraag, kan al hierdie dinge ons van die Here af wegdryf? Kan angs, pyn en verlies veroorsaak dat Jesus se mense van sy liefde geskei word? Nee, dit is die wonder van geloof. Hoe slegter dit gaan, hoe nader word ons tot die Here gedryf. As ons vers 37 lees, sien ons dat ons in al hierdie dinge oorwinnaars is deur hom wat vir ons lief het. Dis nie eers 'n stryd nie, omdat ons al reeds oorwinnaars is. Ons hoef nie te stry en te beklei nie, want ons het reeds oorwin. Niks gaan ons van hierdie liefde skei nie. Daarom kan ons met sekerheid sê dat geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping ons van Christus kan skei nie. Die 5 vrae wat hier gevra word is nie net vrae wat lukraak uitgedink is nie. Dis nie vrae wat afgerammel is of uit die heup uitgeskiet is nie. Dis vrae oor die God waarin ons glo. Dit bevestig dat daar niks is wat God se wil en doel met die wêreld kan keer nie. Daar is niks wat sy vrygewendheid sal blus nie. Hoekom nie? Omdat hy nie eers sy eie seun gespaar het nie. Daar is niemand wat die uitverkorene is van God kan verdoem nie. Hierdie 5 vrae is eintlik 5 oortuigings. Feite wat vast staan. Feite wat onbeweeglik is en nooit sal verander nie. Dit is inderwaarheid 'n bevestiging van dit wat God vir ons doen. Daarom, wanneer dit voel asof die wêreld uit mekaar uitval, wanneer dit voel asof jou lewe uit mekaar uitval, wanneer jy daai krag nodig het, gaan lees hierdie gedeelte. Dit is die stabiliteit wat God vir ons gee in 'n wêreld vol onsekerheid en onstabiliteit. As Christene het ons nie immuniteit teen versoeking, hartseer en vervolging nie. Maar daar word aan ons beloof dat daai omstandighede nie die oorhand het in ons lewens nie. Dat ons oorwinnaars is. God beloof ons ook nie dat lyding nooit oor ons pad sal kom nie. Elkeen wat hierso sit kan getuig daarvan. Nee, wat ons hierso lees is dat dit ons nie sal skei van sy liefde nie. Ons vertroue lê nie in ons liefde vir hom nie. As mense is dit moeilik, is dit eintlik as mense is ons broos, ons is wankelend. Dit gaan nie oor hoe lief ons vir God het nie. Nee, dit gaan oor hoe lief God ons het. Dit gaan oor dat selfs die slegste omstandighede in ons lewe ons nie sal kan skei van hom nie. Daarom moet ons juis in Christus se liefde as oorwinnaars lewe. Ons omstandighede het nie die oorhand nie. In die langer duur sal ons sien dat het ook nie die oorhand nie. God het ons lief, hy doen so baie vir ons. In Christus behoort niks ons eintlik onder te kry nie, want ons het die voorreg om vorentoe te kyk. Ons weet hoe die toekoms lyk. Lewe daarom as 'n oorwinnaar. Lewe as iemand wat op die fondasie van hierdie vrae staan, hierdie fondasie wat God vir ons gee.
Bly gefokus op jou, Here Jesus Christus. Hy moes deur heel wat meer as ons gegaan het. Hy het baie meer lyding as ons ervaar, as wat ons ooit sal ervaar. En kyk hoe jy dit vir hom uitgedraai. Hy sit nou aan die regterhand van God, verheerlik. En God beloof aan ons dat ons net soos hy uit die doodheid sal opstaan. Dink daarom vandag bietjie na oor waar jy nie as 'n oorwinnaar lewe nie. Waar het die liefde van Christus nie die deurslag in jou lewe nie? Waar laat jy toe dat mense en omstandighede jou skei van die liefde van die Here? Kyk 'n bietjie daarna. Doen selfondersoek. Besef dat dit nie is wat die Here wil hê nie en dit ook 'n leuen is want die Here is by jou. Die Here het jou lief. Niks sal jou kan skei van sy liefde nie. Onthou vandag dat die Here met ons uit sy woord uit gepraat het, dat hy vir ons bevestiging gee. Alhoewel ons baie vrae het, het ons hierso 'n definitiewe antwoord. Dat niks ons van die Here se liefde sal skei nie. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, ons loof U vir hierdie wonderlike gedeelte. Dat ons vandag opnuut uit die woord uit bevestiging kon kry dat U ons lief het. Heer, dat niemand ons kan aankla nie, dat ons in U al hierdie liefde ontvang. Dat ons in U gered is, dat niemand ons ooit sal kan verdoem nie, omdat U ons gekies het om U kinders te wees. Heer, ons is oorwinnaars. Ons is oorwinnaars deur U liefde en U bystand. Help ons ook vandag om so te lewe. Help ons om elke dag as 'n oorwinnaar te lewe. Getuienis te wees van mense wie se omstandighede hulle nie onderkry nie. Maar gelowiges wat weet hoe die toekoms lyk, weet dat ons toekoms by U lê. Ons loof U, ons dank U en ons prys U vir al U liefde. Mag dit ook vandag in ons harte indring, mag ons besef dat niks ons van U liefde sal skei nie. Die liefde wat daar in Jesus Christus is. Ons bid dat U met ons sal wees in hierdie week. Die uitdaging sou nie nou op nie. Inteendeel, dit raak meer. Maar mag ons ook meer groei in U liefde en in die geloof wat ons in U het. Ons bid dat U ons sal lei deur U Gees. Amen. Ons gaan dan nou oor tot die bevestiging van broer Thys Engelbrecht in die am van diaken. Jy kan maar vorentoe kom asseblief. Ons het 'n formulier vir die bevestiging van die diaken. Nou, elke keer sien ons dit net as iets wat ons vandag moet aframel. Deur hardloop, deur moet lees, paar vrae vra en dan moet ons hopelik 'n ja-antwoord kry. Maar kom ons luister bietjie vandag na hierdie formulier. Kom ons luister na wat die Here wil hê van sy gemeente. Hoe diakens ook moet optree en hoe diakens moet lewe ook in hierdie gemeenskap van gelowiges. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, U weet hoe ons nou verskillende male die naam van Thys Engelbrecht hier afgekondig het. Ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy diens bevestig mag word nie. Aangesien niemand egter enige wettige beswaar teen sy bevestiging voorgelê het nie, sal ons hom nou in sy diens bevestig. Vir die doel moet u
thuis wat hier bevestig word, en ook al die aanwezigers, eers uit die woord van God, een kort uiteensetting van die instelling en die ambtswerk van die diakens aanhoor. Een diens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord en die gebede, as ook die diens van die regering. Daarom glo ons dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouwing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As die diaken, geliefde broer, word u geroep om sorg te dra dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde beoefen. U moet ook toesien dat gelowiges aan almal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar word. Saam met u mededeakens moet u almal besoek en hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die medegelowiges en aan alle mense te bewys. Deur elkeen te besoek, sorg, dra dat dit nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot die diens van die wat in nood verkeer, sorgvuldig beheer met die wysheid bestee en met vertroosting uit die skrif. Sodoende moet u Christus, u medegelowiges en die mense dien. Die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wêreld laat skitter. U het gehoor wat u opdrag is. Ons vra nou om opreg op die volgende vraag te beantwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die heilige skrif die woord van God is en dat dit die volmaakte leer van saligheid bevat? En verwerp u alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof u om die goddelike opdrag getrou en met ywer in ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof u om u aan kerklike vermanings en tig te onderwerp as u miskien in leer of lewe afwyk? Wat is hierop jou antwoord? Mag die alvermoende God en Vader u sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees daarom toegewyd in die diens. Stel vas wat die nood van die gelowiges is en kom hulle tot hulp. Spoor almal tot mededeelsaamheid aan. Wees versigtig in die besteding van die middele wat aan u sorg toe vertrou is. Wees getrou in die diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir uself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in u geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie man as dienaar van God. Laat u in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei. Gee sonder bybedoelings en sonder dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen die daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. Dink asseblief aan die diakens in u gebede. Omdat ons dit nie uit onsself kan doen nie, laat ons daarom die almagtige God in gebed aanroep. Ons Vader, ons dank U dat U hierdie man deur U Gees gelei het om U roeping op te volg. Ons bid dat U gee aan hulle steeds meer die gawes wat hulle nodig het om hulle diens te verrig. Skenk aan hom wysheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom die genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën, Here, die gemeente waaroor U hom gestel het.
Voorsien die gemeente genadiglik van die nodige middelen om rijk te wees in die vrygewendheid en in alle goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van u Seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde Seun. Amen. Baie dankie, baie geluk. Skies, broer Thuis, kom staan net gewee hiervoor. Kan ons asseblief staan en sing ons, ons vraag dat jy na die gemeente draai, en dan vraag ons dat die gemeente asseblief saam Psalm 134 vers 4 sing. Kan maar weer sê, dankie. Sing nou slot saam uit Psalm 73. Daarvan sing ons verse 10 en 11. Ons lees vers 10 saam. En het pas verskriklik mooi eindelijk by hierdie tekstgedeelte in wat ons vandag gelees het. Nogtans sal ek altyd by u bly. Niks sal my van u liefde skei. U wat my regterhand gevat het, vir wie ek van harte lief gehad het. U sal my voortlei deur u raad, o God, my hulp, my toeverlaat. En na die dag van aardse stryd, my opneem in u heerlikheid. Ons sing saam Psalm 73 verse 10 en 11. Thank you.
Geliefdes, die genade van die Here Jesus sal by julle wees, van nou af tot in ewigheid. Amen.